Hallo, baie welkom by Padkos. Het is die einde van juli en hier die hele maand ons gepraat oor wie en wat julle nie moet vrees nie. Moet nie die duivel vrees nie, moet nie omstandighede vrees nie, moet nie rampe, moet nie teespoed, moet nie uitdagings, moet nie verlieste vrees nie. So ek gaan hierdie sessie met ons halfte praat daaroor en dan die oorgang tot volgende maand gaan ek praat oor wie behoort ons om te vrees. So hierdie maand gepraat van die nadele van die vrees en volgende maand gaan ek praat van die voordele van die vrees om God te verootmoedig, om te respekteer en om te gehoorsaamheid. So ons wil graag begin met Exodus hoofdstuk 1 van vers 12. Die verhaal is dat die Egiptenare is bedreig, alhoewel hulle die base is en hulle is die mense wat die Hebreëse onderdruk en hulle ongelooflik martel en hulle lewe ondraagbaar maak. Hulle het hulle situasie vererger toe Moses sê dat God gaan hulle vry maak, dat hulle dan die strooi nie meer gaan haal het in die land nie. Hulle het vir die Hebreërs gesê, maak dieselfde quota bakstene, maar gaan haal julle eie strooi. En hulle was geslaan, hulle was uitgemergel en nogtans hulle het vermede. Hulle het so vermede dat Farao en sy hele land was bedreig deur hulle grootword, deur hulle getalle. En die rede daarvoor is dat hy geweet het dat hulle vermenigvuldig het met babbekies. Toe kom hy op 'n plan en hy gaan hier so in Exodus hoofstuk 1 van vers 12 na 21 sê Farao vir die twee vroedvrouwens, of soos my Afrikaans baie maklike kraamverpleegsters. Hy sê vir hulle, vir die twee Hebreërs, wat die twee hoofde is van die hele vroedvrou, om al die babbekies in die wêreld te bring. En hy sê, onthou julle is my slawe. Julle behoort my te vrees. Ek sê nou vir julle, gee julle bevel, dat julle elke babbekie seun wat julle help uit die geboortekanaal, dat julle moet doodmaak. Hoekom? Die duivel wil altyd die volgende generatie doodmaak, want God sê die volgende generatie moet altyd meer hê as die vorige generatie. Van Godse seëninge, van Godse salwing en van hoe God hulle gaan gebruik. Want die huidige geslag moet alles wat hulle van God ontvang het aan die volgende geslag oordra en dat hulle 'n platform sal hê om hoër te gaan as wat ons ooit gegaan het nie. En so, die twee name was Sifra en Pura. Altoe beteken om te glinster van blydskap. En onthou, hulle word die Farao, die een wat die mag in die hand het om hulle lewe dood te maak, hy sê, maak al die seentjies dood, die dogtertjies kan leef, maar nie die seentjies nie. En die Bybel sê, omdat die twee vroedvrouwens die Here gevrees het, het hulle nie gedoen wat aan hulle beveel was om te doen, die Farao. En laat al die seentjies laat lewe. Farao laat hulle inroep en sê, wat die vet? Wat maak julle? Hoekom doen julle so? En hulle sê vir hom, en dit is eintlik 'n lieg, hulle sê vir hom, die Hebreëse vrouens is nie so die Egiptenariese vrouens nie. Hulle is braaf, hulle is dapper, hulle is sterk. En hulle gee geboorte so vinnig aan die kinders, dat wanneer ons as vroedvrouens daar kom, is die kind klag gebore. En dan is dit te laat. Jy sien, wanneer 'n vrou 'n kind laat gebore raak met die kraam, dan is die vrou op haar swakste. Die vrou is hoe lank in daai proses van die babbietjie bring in die wêreld. En dat daai vroedvrou dan in daai oomblik die babbietjie kan doodmaak terwyl hy uit die kanaal kom. En hulle sê vir die Farao, voor ons daar kom, hulle is al klaar gebore, inteendeel is amper 6 maande oud al, so vinnig. En die Bybel sê, omdat hulle Farao nie gehoorsaamheid uit vrees nie, maar hulle het hulle lewende God as Hebreërs gevrees uit 'n respek en verootmoedigheid, het God hulle begenadig en het God die twee van hulle huise gee en families van hulle eie. Jy sien, vrees van die duivel vat altyd van jou weg wat God vir jou bestem het. Vrees vir God vat altyd wat die duivel van jou wil wegvat en God behou dit en hy laat dit groei en hy laat hom dan die heerser wees oor die een wat hom probeer heers het.
So, ons sien so uit na volgende maand. Mag die Heere, jylle God, jylle rijkelijk zien en onthou, alles wat jylle in die lewe baar, alles wat jylle in potentiaal baar, alles wat jylle in die geest baar, is omdat jylle God sal vrees met de heilige ootmoedigheid en respect. Want die Bijbel sê, die slotsom van alle dingen is vrees God en gehoorzaam hom. Het is een gezonde, een heilsame vrees, wat net vir jou voordele inhou, omdat God is een waarmaker van sy woord. Die Heere seën julle.